Ons gaan vanoggend praat oor transformasie deel nommer 2. So as jy verlede week se gemis het, dit is op YouTube, dan kan jy dit daarso kry. As jy vanoggend stil sit en jy gaan dink 'n bietjie terug in jou lewe. Wat is die goed wat jou die meeste laat verander het? Dan dink 'n bietjie daaroor. Nou om enige ware transformasie in ons lewe te kry wat 'n werklike ware effek in ons lewens moet hê, is begin dit by geestelike transformasie. Jy sien, ons kan die beste boeke lees. Ons kan die beste kursusse en selfs programme kan ons help om in ons lewens getransformeer te kan raak. Maar as ons nie ware transformasie in ons lewens laat toelaat waar God ons lewens verander nie, kan niks gebeur nie. En die enigste ware transformasie wat kan gebeur is wanneer ons nader na God toe beweeg, is waar ons verander kan word. En ek wil hê jy moet saam met my blaai na Romeine 12 vers 2. Romeine 12 vers 2, en dit is 'n bekende gedeelte. Wie weet wat daar staan? Ek gee vir jou chocolate. Waar word David? Hey Fanny. Wie weet wat daar staan? Herman, okay. Nou ek wil jou daar staan, en ek gaan dit vir jou lees in 'n nuwe vertaling. Moenie julle leefstyl aanpas by die gedragspatrone van hierdie wêreld nie. Maar laat God julle omvorm, transformeer deurdat hy julle denkpatrone vernuwe. Jy sien, geestelike transformasie behels dat ons nader aan God moet kom om te verander. Want almal van ons wil graag verander. Daar is iets in ons lewe wat irriterend is, soos 'n doring in die voet. Wie van julle het al 'n doring in die voet gehad wat nie uitgekom het nie? Hy irriteer jou so dat jy sommer net mislik is. En daar is goed in ons lewens wat verander moet word. En ons kan net verander hoe nader ons aan God kom. Want hoe verder die teenoorgestelde is, hoe verder ons van God af beweeg, hoe meer word ons soos die wêreld. Nou wat is fout met die wêreld? Die wêreldse manier van dink is siek. So hoe meer jy gaan word soos wat die wêreld word, hoe sieker gaan jy word in jou hele lewenswyse. Daarom het ons God nodig om getransformeer te word, om verander te word, sodat ons 'n beter mens in onsself ook kan word. As jy die Bybel oopmaak, dan sien jy tog 'n paar mense wat radikaal en drasties verander het toe hulle God ontmoet het. En dit dink ons aan Paulus. Wie ken die storie van Paulus? Paulus het eendag, hy was hierdie ou en hy wou gehad het die hele kerk moet uitgewis word, want hy het geglo dit is nie van God af nie. En terwyl hy op pad was om 'n hele klomp mense te chop, soos hy ISIS nou maak, dis wat Paulus gedoen het. Toe hy op hierdie pad kom en hy ontmoet Jesus, toe verander sy hele lewe. En so dink ons aan Moses. Elke keer wanneer Moses in die teenwoordigheid van God ingekom het, sê die Bybel, het daar selfs gebeur
dat sy hele gesig verander het. So daar gebeur goed, hoe nader jy aan God kom. Maar, ek wil gou eers vir julle 'n storie vertel uit Lukas 15 uit. Waar ons kan sien hoe ons by God moet uitkom. Want ons moet by God uitkom om te verander. En die storie, en as jy 'n Bybel het, dan kan jy dit by die huis gaan lees. En as jy nie 'n Bybel het nie, of gesels met my, laat ons vir jou 'n Bybel kan gee. Is Lukas 15 vers 11 tot 24. En dis 'n storie wat Jesus vertel het. En die story gaan so iets, en hy gaan dit nou moderniseer in julle taal. Dit was 'n boetie, wat na sy pa toe gekom het, en hy het vir sy pa gesê, pa, ek sien jy gaan nie nou doodgaan nie. En omdat jy nou so op al die pille is wat vermaak dat jy nie kan doodgaan nie, met die moderne pille, het ek besluit, ek wil graag hê, die erfposie wat jy in jou testament geskryf het, wil ek hê. So pa, sal jy asseblief vir my jou daai erfposie wat in die testament is nou al vir my gee. En sy pa het dit gegee en dit was fantastiese meubels, dit was 'n kar wat ook daar by betrokke was, dit was een van die strandhuise en hy het dit geerf en die Bybel sê en dit wat hy ontvang het, het hy omsit in geld. En so het hy gegaan en hy het die geld gevat, en hy het na Las Vegas toe gegaan. En daar het hy alle in die nice pelle gekry, en alle in die nice tannies, nou jylle ken die soort tannies, ne? En hy het al sy geld uitgemos. Dat daar niks is, en jylle weet daar in Las Vegas, is mos in die woestijn, ne? En daar kom 'n droogte, en hy die droogte maak dat al die kos opgeraak het. Laat al die dobbelgeld opgeraak het. Want jy kan nie kos koop met chips nie. Jy het nie regte chips wat jy eet, die chips, jy noem het die chip, nie, die, wat jy so in die dobbelmachine en koop. Ek weet daar iets. So kom bevind hy homself sonder kos. En hy gaan soek werk en hy kry werk by 'n varkboer. Nou vir 'n Jood om by 'n varke te wees, werk nie lekker nie. Jode eet nie buiten nie. Ok. So hy kan hierdie job om die varke op te wees. En die kos van die varke, nou het jy al varkos gesien. Dis so een gemos die mekaar goed. Het jy dit al gesien? So afval, so pap story. En die Bybel sê, en die varkos was vir hom lekker gelyk. Nou as jy op so'n plek is waar varkos lekker lyk, is jy op baie bad school. Nou wie van julle het al lekker gekryf vir lekker varkosie? Nie die buiken nie, die buiken kom nog, vir die wat die vark jy, dan is jy op 'n baie, baie bad spot. Dis wat die Bybel sê. En net daar besluit hy, hoe, maar dis nie die plek om te wees nie. Ek gaan na my pa toe, en vir hom vir pa, het jy nie vir my 'n job, soos 'n bediende nie. En hy het opgestaan, en terwyl hy op pad was en sy pa hom sien, sê die Bybel, kom sy pa aangehardloop en gee vir hom weer klere. Gee vir hom 'n fees op te vier. Hy het gedog, hy gaan maar net 'n bediende wees in sy pa se huis. En hierdie pa gee vir hom weer dit wat hy was. En nog beter. Die vraag in hierdie hele story is, vertel vir ons 'n story van hoe ons kan verander. En die eerste punt wat ek vanoggend net vir jou wil noem, hoe ons kan verander, om weer terug te kom na God toe, is besluit, jy het nou genoeg gehad. Ons allemaal moet op 'n plek kom, soos hierdie verlore seun, wat hy sê, Lukas 15 vers 17, het hy uiteindelik tot sy sinne gekom. Hy het tot die insig gekom, hoe dis die verkeerde plek om te wees, ek moet verander. Nou om te verander, moet jy verder praat.
As jy nie fed up raak vir jou omstandighede en die simpelheid wat jou pla nie, sal jy nooit verander nie. Baie mense verander nie omdat selfs dit wat sleg is in hulle lewe, hulle gemaklik vind, want hulle wil nie verander nie, want dit vat te veel werk om te verander. So ons moet op 'n plek kom om te sê, genoeg is genoeg, genoeg in my verhoudings, genoeg in my finansies, genoeg in my werk, genoeg, moet nie net jou werk opgee, hoor, kry eers 'n ander job, net so by the way. Maar ons moet op 'n plek kom om te sê, genoeg is genoeg. Ek wil verander. Ek wil verbeter. Ek wil 'n ander lewenswyse aanhaal. En daarom sê hulle, en selfs in daai het, is dit so moeilik om te verander, omdat jy in 'n patroon is, en jy weet dit is baie nadelig vir jou, maar jy wil nie verander nie, want dit is lekker om te eet. Nee. Maar jy moet sê, genoeg is genoeg, ek wil verander. So eerste punt, om weer by God uit te kom, is om te sê, Here, ek het genoeg gehad, ek wil verander. Punt nommer 2, neem verantwoordelikheid. Jy weet, my lighting is alright, hy is okay, hy is cool. Maar een groot probleem wat hy het, as enige iets gebeur, is pa natuurlik die eerste vark in die val. Altyd, dis papa se skuld. Maar selfs as hy sy toon stamp teen die muur, is dit nie sy skuld nie, dis die muur se skuld. En baie keer moet ons leer om verantwoordelikheid in ons lewens te neem, en anders te sal dinge nie kan verander nie. En ons moet sê, hoor, ek het foute. Jy weet, een van die dinge wat hulle sê by AA, jy weet wat AA is, nie die kou groep nie, AA is die ons wat daar so met die alkoholiste en die ouens sukkel, is hulle sê, om te kan verander, moet jy erken, jy het 'n probleem. Jy is nie die probleem nie, let wel. Baie mense wil graag die probleme hulle is in 'n maak. Jy is nie die probleem nie. Jy is 'n persoon met 'n probleem. En jy moet op 'n plek kom om te sien, maar hoe in my lewe is daar goed wat my pla, ek moet verantwoordelikheid neem, sodat ek dit kan verander. Hulle, daar's 'n gesegde wat sê, jy kan nie verander wat jy nie van weet om te verander nie. So jy moet sien, daar is goed in my lewe wat moet verander. En daarom moet ek hierdie goed wat verander moet nou verantwoordelikheid oorneem, sodat ek daarmee kan werk om te verander. En nog 'n ding is, as ek nie die verantwoordelikheid neem om te verander nie, gaan jy doodgaan. Want mense, ons moet verander, ons moet verbeter, want as daar nie groei in ons lewens is nie, as daar nie verbetering in ons lewens is nie, gaan jy dood. Na die derde punt, gee jouself as 'n offer. Ons sien in hierdie storie van die verlore seun, aan die begin wou hy net hê, Pa, gee vir my, Pa, dis myne, ek wil net he. En ons as mense, en jy is in hierdie samelewing waarin ons vandag leef, is mense van he. Ek een eerste, ek een meeste, ek een alles. En dis waar hierdie ookie homself bevind het, om te sê, ek wil alles he. Maar toe hy tot sy sinne kom, en hy op 'n plek kom en sê, maar ek kan nie meer alles he nie. Ek sal offer, ek sal dienaar wees. As jy regtig waar 'n verandering in jou lewe wil hê, en dit wat in jou lewe verkeerd is, offer aan God, offer aan mekaar. Gee. Een van die grootste goed van verandering in mense se lewens, en dit sielkundig bewys, is om te gee. Hulle sê, 'n gelukkige mens, 'n heel gelukkige mens, is nie 'n mens wat net ontvang nie, maar wat gee. Hoe meer jy gee, hoe meer gelukkig is jy. So ons moet op 'n plek kom, waar daar transformasie in ons lewens kan plaasvind, is om te gee, is om te offer.
daar om te sê, Here, help my om te offer. Help my om te sien waar ek kan gee. En dan in hierdie proses, gebeur daar iets in jou lewe, wat vrugte gee, wat maak dat jy 'n beter mens kan word. En dan die laaste punt, vier fees saam met God. Hierdie jong ouetjie van die verlore seun, toe hy huis toe gaan, het hy verwag dat hy net hier sy pa gezap gaan word. En baie keer is ons, het ons hierdie gedagte gang oor God. As ek na God toe gaan, dan gaan hy my net straf. Want ek is hierdie slegte mens. Hy gaan my zap met die weerligstraal uit die hemel uit. Zap! Het julle al, wie van julle het al so gevoel gehad? Maar hier kom hierdie God, die hierdie story om vir ons te vertel, dat hy bly is, dat jy terugkom. Hy is bly, dat jy nader in hom wil beweeg. Hy is bly, dat jy wil verander. En daarom moet ons hierdie feestviering sien. Maar ongelukkig, sien ons die teenoorgestelde, juist ook in die kerk, met die oudste broer. Ons dink, met die oudste broer, dat ons vryheid gaan kry deur te werk. Hierdie oudste broer het net sy erfposie gevat, maar hy het net bly werk en gedink deur hierdie werk, as hy net werk, dat hy sal kan kry. En baie keer kom vryheid, nie net deur werk, want werk word 'n tradisie, en tradisie kan 'n godsdienst word. Ons het nodig om vry te word in God, om te sê, Here, soos wat ek is, verander my, sodat ek saam met u, kan feestvier. Wat nie laas, was jy werkelijk waar, bly, om saam met ander mense, bly te wees. Nie net wanneer jy springbokke vee nie. Kom aan. Nie net wanneer jy jou paycheck sien, ek weet nie wie van julle sien nog julle paycheck sien. Nie wanneer jy Christmas box kry nie. Nie wanneer jou man vir jou sê, hy is lief vir jou nie. Nie wanneer mense jou op hemel as hier wonderlijke mense nie. Maar wanneer laas was jy net bly, omdat blydskap deel van jou lewe is, omdat hy al 'n transformerende effek in jou lewe het? Wanneer laas was jy daar? God nooi vir my en vir jou volgen, om te sê, ja, ek is in hierdie toestand, maar nader aan u, saam met u, kan ek verander, sodat ek 'n beter mens in die Here kan word. Want die hele geheim van verandering, is nie net om te verander, om 'n wonderlike oukie te wees, of 'n wonderlike meisie te wees nie. Maar verandering kom, sodat ons meer soos Jesus Christus kan word. Here, ons kom vanoggend na u toe. En ons bid vanoggend, Here, help ons om te transformeer. Help ons om dit wat sleg is in ons lewe, dit wat nie lekker is nie, dit te help om te verander. Maar jy, ons besef vanoggend dat ons God nodig het, dat ons nader aan God moet kom, om te kan verander. Want in die toestand waarin ons onsself bevind, kan ons onsself nie verander nie. Bid ek vanoggend, Here, dat u die verandering in ons lewe sal bewerkstellig. En ek dank u daarvoor, in Jesus naam. Amen.